Agbare adjunkspeaker, uit hierdie verslag is dit duidelik dat die openbare uitsaaier op sy knieë is, met 'n verlies, netto verlies van 482 miljoen rand 'n jaar, het die ANC geslaag om 'n eens trotse openbare uitsaaier totaal te vernietig. Totaal te vernietig. Die openbare uitsaaier het onreëlmatige uitgawes van 336 miljoen rand gehad. Dit is 'n skande dat die finansiële bestuur van die openbare uitsaaier tot hierdie punt toegelaat is. Dit is 'n mislukking van die departement van kommunikasie, dit is 'n mislukking van die portefeuljekomitee deur die jare, dit is 'n mislukking bovenal van die ANC, die regerende party. Dit is die ANC en sy kaderontplooiingskomitee wat mense aangestel het in die entiteite van kommunikasie wat toegelaat het dat hierdie entiteite misluk het. En terwyl daar 'n swaard oor die werknemers, mense wat hulle bes probeer om openbare uitsaaier aan die gang te hou, joernaliste, regisseurs, aanbieders, terwyl daar 'n swaard oor hulle koppe hang die heeltyd met afleggings, kry die hoofuitvoerende beampte van die SAUK steeds 3,9 miljoen rand. Dis 'n skande. Dis 'n skande dat hy toelaat dat hy in 9 maande 3,9 miljoen rand kry, dat hy 5 miljoen rand 'n jaar gaan kry, terwyl die openbare uitsaaiers nie sy rekeninge kan betaal nie en die belastingbetaler moet pa staan daarvoor. Dit is weer eens 'n voorbeeld van hoe swak u regeer. Die ANC val, dit het Suid-Afrika geval, die departement van kommunikasie val, ons verwerp hierdie verslag. Ek dank.